Goeiedag geliefdes, terwyl ek vir my vrou sit en wag hier, gaan ek saam met u die bid hier deel, en ons is besig met Titus, ons is daar by die eerste hoofstuk, en ek wil tog vir u lees vanaf die 5de vers, as Paulus vir Timotheus sê, om hierdie rede het ek jou in Kreta agtergelaat, dat jy nog verder sou regmaak wat oorgebly het, en van stad tot stad ouderlinge aanstel soos ek jou beveel het. En dan die kwalifikasies. As iemand onberispelik is, die man van een vrou. Nou, ons het laas met mekaar gepraat oor dat Paulus, sover ons weet, nooit in Kreta was nie, maar dat hy 'n bediening gehad het vanuit die tronk en dat daar moontlik nuwe bekeerlinge was, en Titus dalk ook by Paulus 'n draai gemaak het. Paulus dan aan hom opdrag gegee het om te sê, gaan na die nuwe bekeerlinge toe, gaan maak reg wat nog oorgebly het, wat reggemaak moet word. Ons weet nie wat dit is nie, ons vermoed dat dit kan wees die administrasie, die organisasie van 'n gemeente, en dan het hy ook gesê, stel ouderlinge aan van stad tot stad. Hy het sekere opdragte gegee waaraan 'n ouderling moet voldoen. En die eerste daarvan was dat hy onberispelik sal wees. Ons het laasweek met mekaar gepraat daaroor. Die leraar of die ouderling moet 'n voorbeeld wees van sy kudde volgens Petrus. Petrus sê dat ons nie as heersers oor die kudde moet wees nie, maar dat ons vir hulle voorbeelde moet wees. Met ander woorde, daar moet niks in my lewe wees wat die gemeente tot struikeling sal veroorsaak, of die standaarde van God se gemeente laat sak en die mense laat skade ly nie. Paulus sê dit in 1 Korintiërs, die 11de hoofstuk vers 1, en ook in Titus, as hy sê, ek is julle navolger. Wees my navolger soos ek dit van Christus is. Volg my na. Kyk hoe ek lewe, kyk hoe ek optree en volg my optrede na. Dit behoort van elke predikant waar te wees. Dat hy vir sy gemeente kan sê, ek is julle voorbeeld, van hoe ek uit die woord van God geleer het, ek onderrig julle, kyk na my lewe, kyk na my doen en late, en volg my na in dit wat ek vir julle as voorbeeld gelaat het. Hy noem dit ook aan die Filippense, dat hy vir hulle voorbeeld nagelaat het in werk, in leer, in voorbeeld, en dat hulle moet navolg. So dit is van kardinale belang vir die predikant. Ek dink byvoorbeeld aan 'n teks soos Psalm 69 vers 7. Here, laat die wat u verwag deur my nie teleurgestel word nie. Laat die wat u soek deur my nie beskaamd sal staan nie. Dat daar niks in my lewe sal wees wat ander mense tot struikeling is nie. En dit moet die predikant se uitgangspunt wees, maar nie alleen syne nie. Dit moet ook die gemeentelede se uitgangspunt wees. As kinders van God, in 'n wêreld waarin ons lewe van goddeloosheid en van afvalligheid, moet ons 'n lig vir die wêreld wees, wat deur die wêreld aanskou kan word, en ons moet die sout van God wees, wat die verderf in hierdie wêreld uitdelg en dit nie navolg nie. Dink aan Paulus se woord in Filippense 3 vers 15, dat julle onberispelik en opreg sal wees, kinders van God, te midde van 'n krom en verdraaide geslag onder wie julle skyn soos ligte in die duisternis. Daarom het ek nie ook 'n opdrag, lig van die wêreld, sout van die aarde. Ook die oproep is aan die kind van die Here, as jy jouself kind van God noem, om aan die wêreld 'n voorbeeld te wees. Paulus sê, die Here Jesus sê dat in Matteus, die 3de hoofstuk vers 16, dat julle lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan aanskou, en julle Vader in die hemel kan verheerlik oor wat hulle aanskou. Maar nou kom ons by 'n tweede element wat hy sê. Wat moet waar wees van die ouderling? Die man van een vrou. Nou dit is monogamie. Met ander woorde, ek het een vrou, nie polygamie, ek het baie vrouens nie. In die Ou Testament weet ons dat die kinders van die Here oor die algemeen meer as een vrou gehad het. Ek weet nie waar die besluit geneem is en waar die verandering gekom het nie, maar Nuwe Testament is dit baie duidelik dat God wil hê dat een man en een vrou met mekaar in 'n verhouding sal wees. Daarom kom Paulus en hy praat dit enkelvoudig. Hy moet die man wees van een vrou. Nou hier is 'n klomp goed wat vir ons in debat kan lok en waaroor daar baie dispusie die jare was. Wat beteken die man van een vrou? As God jou in die huwelik verbind het met 'n vrou, as julle teenoor mekaar beloftes afgelê het,
Dan het julle beloof om teenoor mekaar tot die dood toe getrou te wees. Nou word die vraag gevra vir 'n mens, omdat dit in die tyd waarin ons lewe algemeen is. Mag 'n leraar of 'n ouderling 'n geskeide persoon wees? Of kom ek stel dit so, mag hy in die ampt wees as hy die oorsaak van die egskeiding is? Met ander woorde, daar ontrou aan sy kant was, of as hy die een is wat aanleiding gegee het tot die egskeiding? Baie keer is dit die persoon wat skei wat die skuldige is nie. Dis die ander persoon wat hom daartoe gedryf het om te sê, ek kan net nie meer nie. En dan kan jy jouself nie verontskuldig om te sê, ek het hom nie geskei nie, of ek het haar nie geskei nie, hy of sy het my geskei. Die groot vraag wat gevra word, as God jou in die huwelik verbind het, daardie band wat God geskaap het, word dit ooit deur God verbreek, behalwe op die terreine wat God gesê het. Daar is net 2 terreine. Wanneer iemand tot sterwe kom, is jy vry om weer te trou, maar dan sê die woord van God alleen in die Here, met ander woorde met 'n medegelowige. Jy kan ook as daar egbreek plaasgevind het skei, dis jy sê jy moet skei nie, maar jy kan grondend om te skei en dan in so 'n geval maak ons 'n afleiding. En dit is dat so 'n persoon wat onskuldig was in hierdie huwelik, wel die voorreg het om weer te trou. Maar ons het geen Bybelse uitsprake daaroor nie. Dit lyk vir my dat die Bybel meer uitspraak maak en hy sê dit veral vir die vrou. As jy van die man geskei is, dan moet jy ongetroud bly. So dis 'n groot vraag, kan 'n ouderling 'n geskeide persoon wees? Daar is byvoorbeeld die uitspraak dat ek as kind van die Here dien, en my vrou as ongelowige nie kans sien om saam met my die Here te dien nie, en sy my dan verlaat, omdat net saam met my die Christelike ordes wil nakom nie. In watter orde laat dit my dan? Die woord van die Here het 'n antwoord gegee waarop ons moet nadink en waaroor ons kan praat. As hy net hierdie woorde sê, in so 'n geval is die broer of suster nie gebonde nie. Wat beteken dit? Beteken dit dat ek nie gebonde is om in die huwelik te bly nie? Of beteken dit dat ek nie gebonde is omdat ek weer kan trou? Ek kan vir u verhale vertel van predikante wat met die Here werklik toegewyd lewe. Hulle vrouens het nie kans gesien om die pad saam met hulle loop nie en uiteindelik het die vrou hom verlaat. Laat dit so predikant se bediening tot 'n val? Kan hy nie verder aangaan en sy werk doen nie? Of is hy in hierdie geval, is hy dan onskuldig? Maar as die predikant weet dat hy die oorsaak is, dan behoort hy in homself die integriteit te hê om te sê, ek kan nie met die bediening voortgaan nie, want ek is die oorsaak van die egskeiding wat plaasgevind het. Maar kom ons gaan na 'n dieper dimensie toe. As ons praat oor die man van een vrou, kom ons praat oor gedagtesonde. Wat die Here Jesus gesê het, as jy na 'n vrou kyk en let op, om haar te begeer, dan pleeg jy reeds in jou hart egbreek, en is jy reeds in jou hart besig met 'n hoerery. Daarom hier is 'n geweldige standaard. Dat ek as ouderling of leraar my gedagtes in toom sal hou, my oë sal bewaar soos Job gesê het, ek het my oë bewaar om nie na 'n jong meisie of 'n jong vrou te kyk nie, want dit kan 'n begeerte in my ontlok, wat ek teen God sondig is. Kom ons dink net aan die geweldige sonde wat vandag aan die orde is, en ek wil sê selfs waaraan predikante skuldig is. En dit is skandelik as ek dit sê, maar dit is 'n feit. En dit is pornografie. Daar is predikante wat amper verslaaf is aan pornografie. Hoe kan jy sê jy's die man van een vrou? Ja, jy's met een vrou getroud, maar volgens Maleagi die 2de hoofstuk vers 14, is jy ontrou aan die vrou van jou jeug. Jy het 'n ander vrou in jou gedagtes. Jy het totaal gedagtes aangaande 'n ander vrou met wie jy onmoreel omgaan, met wie jy seks het. Geliefdes, dit is geweldige standaarde hierdie, as hy sê die man van een vrou. Ek dink byvoorbeeld aan 'n geval waar ek met 'n predikant gaan praat het. Ek het gehoor dat hy 'n dame beraad en daar tussen hulle 'n gevoel ontstaan. Ek het hom gaan sien en hom sê, my broer, jy is my senior, ek het die hoogste agting vir jou. Ek hoor van hierdie ding, 'n kinderstorie wat rondloop, en ek wil met jou kom praat en vir jou sê, maak reg. As jy in 'n set verval het, bely dit, maak reg, en moenie jou bediening laat skade ly nie. Hy het dit hewig ontken, dat hy in so 'n verhouding is, en nie 'n jaar daarna nie is hy en sy vrou geskei en is hy met hierdie vrou getroud. Ek het 2 sulke gevalle, waar ek vir 'n man gesê het,
jy moet hierdie sonde in jou lewe breek, hy het dit ontken. En hy het tog van sy vrou geskei en met die persoon getrou. Daarom, geliefdes, as hy praat van man van een vrou, dan is dit ek getrou sal wees aan die vrou van my jeug, getrou sal wees aan die vrou met wie ek getrou het, bloot in my gedagtes, in my dade en my wandeling. Daar is legio van verleiding wat oor die pad van mans kom. Dit word goedkoop aan mans aangebied, tydskrifte en oral, as jy die TV aansien op alle terreine, is losbandigheid. En ons as ouderlinge en selfs as kinders van die Here moet ons bewaar. Want hierdie dinge besoedel ons siel, laat ons skuldig voor God en ons verhouding met die Here ly skade. Daarom hierdie standaard wil ek op die ouderling van toepassing bring ten eerste. En ek wil vir u sê dat as die ouderling of die leraar aan die gemeente in enige opsig aan hierdie verband skuldig is, dan behoort hy van sy pos onthef te word, tensy hy hartlike, innige om verskoning en belydenis vra om te sê ek het geval. Dis nie die onvergeeflike sonde nie. Kom dink net aan 'n man soos Dawid. 'n Man wat nie alleen met 'n vrou hoerery bedrywe het nie, wat nie alleen met 'n vrou egbreek gemaak het nie, maar ook haar man vermoor het, hom gelei het en hom dronk gemaak het om hom te vermoor. En dan uiteindelik as Dawid in Psalm 51 tot die Here roep om genade, nadat hy hierdie sonde gedoen het, op grond van sy diepe belydenis kom God en sê, Dawid 'n man na die hart van God. Daarom my broeder, as daar enigiets in jou lewe is, as daar enige onreg in jou lewe is, as hierdie ding in jou lewe 'n vasdraapplek gekry het, dat jy gedagtes oor 'n ander vrou koester, dat jy met pornografie of enigiets die mekaar is, bely dit en breek daarmee. Moet dit nie in jou lewe huisves nie. Dit laat jou skuldig voor God en dit beroof jou die seën van die Here. Mag die Here vir ons help om eerlik te wees daaraan, man van een vrou, of jy 'n ouderling is, of jy 'n diaken is, en of jy 'n lidmaat is. En dan is daar 'n groot vraag, wat ook 'n dispuut ontlok. Kan 'n predikant 'n ouderling en 'n leraar in 'n gemeente wees as hy nie getroud is nie? Moet hy getroud wees, sodat hy berading kan gee, sodat hy saam met mense 'n pad kan loop? Want hoe kan 'n ongetroude huweliksprobleme oplos? Hoe kan 'n ongetroude berading gee terwyl hy niks van die situasie weet nie? So dit is 'n hele wye debat van dispuut. Maar kom ons maak dit eenvoudig. Bly getrou aan die vrou van jou jeug. Bly getrou aan jou vrou. En moenie toelaat dat die duiwel jou met vleeslike begeertes weglei nie. 1 Petrus 2 vers 11 sê, die vleeslike begeertes wat stryd voer teen ons siel. Broeder, hierdie is een van die sondes wat God haat en wat hy sterk aangespreek het. Daar is nie baie sondes wat hy by die naam noem soos egbreek nie. Daarom waak daaroor. As jy 'n ouderling aanstel, onberispelik en die man van een vrou. Maar ook jy, onberispelik en die man van een vrou. Dat jou vrou sal wees, sy's nommer 1 en alleen in jou lewe, daar's nie plek vir 'n ander nie, nie eers in jou gedagtes nie. Mag die Here vir ons bewaar, mag die Here vir ons suiwer hou, en mag ons onberispelik ook in hierdie verband voor die Here lewe. Ek bid vir jou, bid vir my, bid vir jou predikant, dat God hom sal bewaar. Bid dat die Here vir hom sal bewaar van dwaling en aanslag. Geliefdes predikante belewe geweldige aanslag van vrouens wat hulle wil verlei tot sonde. Daar's 'n aanslag teen die leraars. Daarom bid vir hulle dat die Here hom sal bewaar. En mag die Here vir jou bewaar. Tot ons weer saam met mekaar gesels, die Here se rykste seën, en gaan vat maar weer hierdie 2 goedjies op jou knieë voor die Here. Here, onberispelik. Ek weet van niks wat ek iemand anders tot skade lei nie. Ek weet van niks wat tussen ek en u staan nie, so wat Paulus sê in Handelinge 24 vers 16. Ek lê my altyd daarop toe om voor God en mens 'n rein gewete te hê. En die tweede, Here, ek het net een vrou in my lewe. Ek laat geen gedagtes of verleiding toe nie. Ek is getrou aan die vrou van my jeug, die een aan wie ek beloftes afgelê het. En mag die Here vir u ryklik seën. Goeiedag vir u, en die Here se rykste seën dat ons weer saam met mekaar praat. Goeiedag, geliefde.